Goeienaand, geseendes, geliefdes, wat een voorreg om weer met jou te gesels. Wow, ek het vandag een besige dag gehad. Morgenochtend gaan ons bykie op verlof, so vir een week. Maar moet nie bekommerd wees nie, ek het uitgevind, daar is wifi, ek sal bykie in een ander kantoor wees en ek sal nog steeds die boodskapie bring as dit die wil van die Here is. So ek kan nie wacht nie, dit is een groot voorreg dat ek een bykie kan see toe gaan, een bykie kan ontspan, maar nog steeds gaan ek maar net met jou deel wat op my hart is, so eenvoudig so dit. Ja, vandag is donderdag die 9e September. Ek is vreselik laat vandag, dis 7 uur. Ek dink is die laatste wat ek nog ooit die boodskap gebring het, maar ek weet, daar is meeste van julle kyk die boodskapies in die aand, en ek is jammer vir die ouens wat nou oorsee is, wat hom 'n bietjie laat kry, maar maak die saak nie. Een ding is belangrik, die Here is nog steeds in beheer, en sy plan vir ons gaan nooit verander nie. Nou ja, gisterand het ons 'n bietjie selgroep gehad, wat 'n voorreg klomp geestelike vriende, familielede in my lewe wat 'n lang pad saam my stap, en ons het sommer so ietsie gedeel, en dit was my baie kosbaar. Ek wil dit graag vandag met jou deel, dat jy moet weet. Eerstens wil ek vanavond begin om vir jou te sê, die Here het jou baie lief, gaan dit weer vir jou sê. Ek dink nie ek het al ooit vir jou so direk gesê nie. Ek wil net vir jou sê, die Here het jou baie lief. Die Here is nie jou pa of jou ma of jou tannie of jou oom of jou kind of wat ek al nie. Die Here is jou ewige Vader. Hy gaan altyd daar wees. Hy is 'n rots. Hy is solied. Alles wat hy gesê het in hierdie woord is vas. Ek en jy lewe so van aangesig tot aangesig, maar hy lewe hier aan die ander kant. Wat 'n groot voorreg gaan dit nie wees om eendag by ons hemelse Vader te wees. Hy nie kan wag om ons vas te hou en te druk met sy ewige liefde nie. Ek sê weer vir jou, tweede keer, die Here het jou baie lief. En ek wil hê jy moet dit ter harte neem vanaand. Kom ons hoor 'n bietjie wat sê hy vandag. Ek is so bly partykeer as ek die Bybel lees, dan moet jy altyd sê as iemand iets sê, as ek vir iets sê, dan kom dit uit my hart uit. Maar as dit die Here se hart uitkom, is dit 10 keer beter. Kom ons hoor 'n bietjie wat sê die Here vanaand in sy woord, in Jesaja. Julle ken Jesaja, die profeet Jesaja. Jesaja 54. Hoor hierdie. Hy sê, want berge mag wyk en heuwels mag wankel. Dit beteken berge kan tot niet gaan. En dan heuwels, hulle kan vou. Maar my goedertierenheid, my liefde vir jou, sal nooit wyk nie. Ek wil jy met vanavond hier hoor. Die Here sê, die hele aarde met al sy goedes kan vergaan. Maar sy liefde vir jou is onbeperk. Daar is nie 'n maatstaf daar nie. Het jy geweet dat sonde het nie die krag om dit wat God besluit het oor jou lewe vas te vat nie of te vernietig nie. Het jy dit geweet? Het jy geweet God word nie geboei deur jou sonde nie. Hy weet ons doen sonde, almal van ons. God het 'n verbond in hierdie Bybel dat hy ons altyd sal lief hê. Ek wil vanaand hier met dit hoor. Berge mag wyk en heuwels mag wankel, maar my goedertierenheid oor jou sal nie wyk en my vredeverbond sal nie wankel nie, sê die Here jou ontfermer. Ek wil jy met iets hoor vanaand. Die Here sê, maak nie saak wat gebeur nie, ek gaan vir jou lief bly. Hoor hier die volgende ene, gaan vir jou lees, vers 17. Elke wapen wat teen jou gesmee word, elke wapen wat teen jou gesmee word, daar is baie wapens wat elke dag deur die duiwel beplan word om my en jou nie net dood te maak nie, maar om ons te ontwrig, om van ons te steel en te roof en te slag. Hoor wat sê die woord vanaand? Ek wil jy met die woord in jou hart koester, jy moet dit hou. Die woord van die Here sê vanaand, elke wapen wat teen jou gesmee word, wat teen jou beplan word, sal niks uitrig nie. Ek wonder hoeveel planne het die duiwel en die bose al gehad met my en met jou, wat nooit gebeur het nie. Eendag gaan ons daar by hoofkantoor kom, dan gaan die Here vir ons sê, 33,215 keer het die duiwel dit probeer en dit probeer, maar my engel het jou beskerm, jou gebeur het jou beskerm. Ek en jy het vanavond nie 'n clue hoe die Here sy liefde, sy gebeure, sy engele ons eintlik beskerm, en ons weet dit nie eens nie. Hoor 'n bietjie. Hy sê, elke wapen wat teen jou gesmee word, sal niks uitrig nie. Elke tong wat teen jou opstaan, in die gereg, sal jy weer lê. Daar's baie tonge wat teen jou beplan word.
Een van ons grootste seer in ons leven. Vandaag met iemand gepraat, wat vir my gesê, een persoon het haar so sleg gesê, hy het so slechte goed, dis ek van, ek wil net hier met iets weet, dis die persoon se opinie. Dis nie die einde nie. As hy dit sê, vat het van waar het afkom. Daai goed het nie die krag om Godse plan en Godse liefde oor jou te breek nie. Godse liefde oor jou is vast. As hy vanavond vir jou sê, jou lief, dan is het so. Hoor mooi, as jy elke woord wat teen jou opgetrek is, as baie mense wat woorde achter jou rug het en achter my rug van my en van jou, het gaan nie werk nie. Hoekom nie? Want ek en jy is kind van God. Daai goed gaan nie werk nie. Wat wil ek vanavond vir jou sê? Jy is nou maar eenmaal een geliefde van die Here. Vat het nou maar en hou het nou maar. Goed. Dit is die erfdeel van die knegte. Ja, ek is so blij, dit is Oud Testament. Ek en jy is nie meer knecht nie. Onthou jy? I'm not a slave of fear. I am a child of God. Ek is so blij, daai tyd was al allemaal knechte. Wat is een knecht? Een knecht is een slaaf. Ek en jy is kind van God. Deur wie? Deur Jesus Christus. Toe Jesus sterf, toe is daar versoening tussen vader en kind. Daarom is ons dan nou nie meer slawe nie, sê Galatiërs 4 vers 6. Maar ons is nou kinders. En omdat ons kinders is, is ons dan mede-erfgename deur Jesus Christus. Wow, what a friend we have in Jesus. Ek maak klaar. Hy sê, dit is die erfdeel van die knegte van die Here en hulle geregtigheid wat uit my is, spreek die Here. Gisterand het ek het ook genoem, dat hierdie moet jy vat as 'n kombers wat jy om jou trek, wat jou veilig maak, wat jou toemaak. Godse liefde maak jou toe, Godse engele maak jou toe. Jy is 'n geliefde van die Here. Ek weet jy sit vanavond, miskien nog, en jy is bekommerd. Koos Du Plessis het so mooi liedjie gesing, wat hy geskryf het, wat sê, dan vrees my vrede. Sien vrees, waar jou vrede kom steel. Godse plan met jou is vas. Ek wil jy met vanavond hoor, Godse plan met jou is vas. Hy het 'n ewige verbond met jou besluit. Maar nie dat die vrees, jou vrede, kom vreed nie. Vanavond wil ek vir jou sê, die Here het jou baie lief. Gaan slaap in die wete. Al wat hy wil net hê, jy moet doen, en sê net vir hom dankie. Dankie Here, elke bord kos wat ek gehad het. Ek weet, baie keer voel jy, jy weet nie waar gaan die volgende bord kos vanaan kom nie. Maar, gaan kyk God sy rekord. God sy rekord sê, hy het nog altyd voorsien. Hy sal môre ook voorsien. Daar kom 'n deurbraak. Glo dit? Ja, maar daar wil jy verstaan nie. Ek spreek het oor jou. Daar kom 'n deurbraak. Is jy vanavond een wat sê, ek vat het? Of jy gaan een sê, ek gaan daar oor dink? Ag, David, is nie vir my nie. Dit is ok. Maak nie saak hoe jy voel nie. Ek sê dit vanavond vir jou. Die Here is 'n kombers van liefde. En sy verbond is om jou. Hy het 'n ewige verbond met jou. Geen hoogte, geen diepte. Niks kan jou skei van die liefde van die Here. Ek gaan die derde keer vanavond vir jou sê. Die Here het jou baie lief. Die Here het sy seun gestuur om 'n ewige verbond te maak, sodat hy net vanavond vir jou wil sê, ek jou oneindig lief. Gaan slaap in daai wede vanavond. Vra dat die engele jou sal beskerm. Bid elke dag. Al voel jy kan nie meer bid nie. Eerig het iemand vir my gesê, hy kan nie meer bid nie. Jy kan nog bid, nog een keer. Doen dit. Jy gaan sien, jou deurbraak gaan kom. Kom ek bid vanavond vir jou. Hemelse Vader, baie dankie dat ek vir iemand bid. Ek ken hierdie persoon nie, ek ken hierdie persoon. Dankie Here vir die woord. Dankie vir die woord, Here. Dankie vir die woord. Dit is die woord van God. Wat vanavond vir ons sê, dat hierdie vrees sal nie ons vrede kom vreet nie. Dankie Here, hierdie woord sê, dat berge mag wankel en enig iets kan gebeur, maar u liefde, u verbond met ons, sal nooit verander nie. Here, dankie. Dankie dat u ons lief het met die ewige liefde. Here, ek seën vanavond vir iemand. Ek bid vanavond vir iemand, Here. Dankie daarvoor. Ons 'n wonderlike Vader het. Dis my gebed in Jesus se naam. Geseend is jy. Geniet jou Vrydag, geniet jou lekker rus. Môre is ons op pad 'n bietjie Suidkus toe. O, ons is so gebles, ons is so opgewonde. Mense het dit vir ons moontlik gemaak, maar ek kan nie wag om met jou te praat daarvoor. Aan die kant of nie. Onthou, Here het jou baie lief en onthou jou beste lief voor. Tot 'n volgende keer. Totsiens.